Goeiemôre, 13 Oktober en hier volg die wêreldnuus. So grootste nuus hierdie dag en hierdie week is die Israel-oorlog, die peace talks tussen Israel en Palestina. En dat die eerste klomp gijslaars vrygelaat is in die laaste 24 uur, eerste klomp gijslaars vrygelaat en hulle is unite met hulle families. En dan het Donald Trump die parlement gaan toespreek daar in Israel en hy is ontvang met baie groot cheers deur die parlement. Die mense is, ek jou sê, in ekstase in Israel en in Palestina se kant oor hierdie groot beweging van vrede en hopelik gaan dit oorlog stop vir lank. Nou, deel van sy peace plan was dat Hamas geen kontrole oor die regering gaan hê na die alles vrygelaat is en na alles begin herbou word nie. En as dit die geval is, behoort daar nie meer strikes uit Palestina op Israel te wees, rocket strikes en die tipe goed, en Israel moet respond nie. So hopelik bring dit 'n tyd van groter vrede in die omgewing. Enigste probleem wat Israel nog regtig gaan hê is in die noorde, Hezbollah, dan Lebanon se rigting. So, en hulle doen dieselfde ding met Hezbollah, hulle is besig om Hezbollah van kant te maak. Stuk vir stuk, so hopelik sal hulle ook agterkom. Dis dalk eerder 'n beter idee om nie vir Israel te attack met rockets die hele tyd nie. Trump sê dan ook weer vandag dat hy oorweeg het baie sterk nou om Tomahawk missiele Oekraïne toe te stuur wat hulle kan gebruik om in Rusland in te skiet. Dit nou teenstrydig met die wat daar's mos 'n paar Suid-Afrikaanse kenners, siviele ouens wat militêre kenners is wat sê die Tomahawks kan nie gelons. Die Oekraïners het nie die vermoë om Tomahawks te lanseer nie. Jy kan dit nie van die grond af lanseer blykbaar nie, volgens hierdie Suid-Afrikaanse kenners. Maar dis vals nuus. Ja, hulle kan dit ry in fisies lanseer van het voertuig af en ry uit. En so, hy oorweeg dit sterk om hierdie Tomahawk missiele vir Oekraïne te gee, dat hulle kan voortgaan met strikes in Rusland in. En ons sal sien wanneer hy het gaan toelaat. Ek is nie seker wanneer oefenig nie, maar op die oomblik oorweeg hy nog net. Dit is nog nie finaal dat dit wel soontoe gestuur gaan word nie. Dan sien ons daar in Suid-Afrika het 'n bus gerol daar van die wegpas af op die N1 op pad Zimbabwe toe in Limpopo. En ons sien daar's 42 Zimbabweërs en Malawiese nationals dood in daai ongeluk. En ek was op pad huis toe net vir vakansie of vir iets daar uit die Oos-Kaap uit iewers. En die bus het daar by die wegpas afgerol op die N1. Ongelukke gebeur seker maar. 'n nuwe oorlog is besig om te broei. En hierdie een is tussen tussen Pakistan en Afghanistan. Daar's 'n op hulle grens, die grens tussen Pakistan en Afghanistan, daar's oor en weer geskietery. So gaan die retaliatory strikes aan tussen Pakistan en Afghanistan oor die grens oor en weer. En daarin kan bietjie uitbrei is dit nie onderdruk gaan word nie. Vir my baie snaaks dat die Taliban en Pakistan op mekaar skiet, want die Taliban en die Pakistanis het 'n goeie relationship gehad. Is Pakistan wat vir Bin Laden wegkruip het. Nou Bin Laden is nou nie regtig Taliban nie, hy was nou maar Al-Qaeda, maar hulle het goeie relations gehad. Hulle het vanuit Pakistan aanvalle in Afghanistan op die Amerikaners gedoen. So, ons sal maar sien hoe ver druk daai ding en wat gaan aan en gaan die oorlog verder uitbrei daarso. Dan was daar Vrydag 'n massive explosion net in suidwes van Nashville. Is 'n factory. Nou baie mense het my al gevra of ek okay is. Ja, ek is okay heeltemal obviously. Ek was nie te so 60 tot 80 myl van my huis af. Ek het al 'n paar keer daar oor die plek gevlieg. Die factory is nie baie groot nie. Hy is so groot soos byvoorbeeld 'n hanger, 24 eskader se hanger daar op Waterkloof waar die flossies gebeure was. Die factory was about so groot, that's it. Hulle het baie stoorplekke. As jy daar oorvlieg, sien jy sulke paadjies wat so uit in die berg ingaan en dan verdwyn dit by 'n deur in die berg. So obviously ondergrond
is daar baie stoorplekke. Nou hierdie plek maak explosives. Hulle maak vir die weermag party explosives, maar meeste is dit vir mynwese en vir, jy weet, vir paddemolisie en daai tipe van ding. So hulle het nie wapens gemaak soos in actual bomme of die goed nie. Net die compounds wat jy binne insit. Hulle maak dit, die springstof self. Nou, in die groot hangerplek, dis waar hulle die little factory van hulle het, daai ding het opgeblaas, en daar's niks oor nie, alles is weg. Daai hele ding is flat, dit lyk nie asof daar 'n gebou gestaan het nie. So ongelukkig, ek dink daar was 16 mense daar binne wat gewerk het, hulle is vermis, obviously, jy gaat hulle nie kry nie. Hulle sal seker traces kry van DNA, maar die kans dat jy lewendige mens of lyke gaan kry is amper 0, want daar staan niks nie. Baie groot, so hele ding het opgeblaas. Baie sad, maar apparently was daar ook, nie apparently, daar was 'n paar issues met die plek gewees, so 2-3 jaar terug was daar 'n klein explosion in die een hoek van die hanger, wat die een hanger se hoek opgeskiet het. En daar was 2 mense beseer, ernstig beseer, daar 2 dood en 'n paar beseer. Maar hierdie een van Vrydag, die hele plek is level. Gelukkig het die stoorplekke niks oorgekom nie, maar hulle is ver weg van hierdie hanger af, en hulle is onder die grond, en hulle het groot deure. So ek weet nie wat hulle met die plek gemaak nie. Ek het een keer daaroor, die eerste keer toe ek daar oorvlieg, toe dog ek by myself, wat 'n plek is die, wat jy sien die paaie verdwyn so in die berg in. En toe dog ek is 'n militêre instansie, wat ek nie van weet nie, maar later toe kom ek agter, dit is die Explosions Factory, dis maar net waar hulle die goed stoor. Dan kyk ons bietjie in die history, 1792, dis lang terug, né? 1792, het hulle die cornerstone gelê vir die White House. En so ek kan dink hoe lank staan hy White House al daar waar hy nou staan. Het 'n hele paar jaar gevat om klaar te bou, maar 1792 begin met dit. En in 1983 het Armitech Mobile Communications, 1983, Armitech Mobile Communications, die eerste selfoonnetwerk hier in Amerika. Dis in 83, ons het eers hier in early 90s, ek praat van 92, 93 begin selfone in Suid-Afrika kry, so about 10 jaar later. Ek het my eerste selfoon eers gekry toe 97 of 98 het ek eerste keer van my lewe 'n selfoon gehad. En onthou 1983 toe het uitkom, jy van dit al op TV gesien, op movies, daai groot baksteen selfone. En kyk wat trek ons vandag. Vandag sit ons weer hier so met hierdie goeders in ons hande. Hierdie smartphone, en daar's meer goed in daai smartphone as wat ons in 83 of in die 90s of in die 2000s op ons Nokia's en ons computers en ons digital kameras saam gehad het. Wys hoe vinnig die tegnologie uitbrei. Nou, tegnologie word altyd gedryf deur die militêr. So selfoon kommunikasie is al voor die ding uitgebring is deur die weermag gebruik. Daai tipe van ding. So oorlog dryf al baie tegnologie in die wêreld. Selfs soos kyk soos GPS. GPS was opgesit vir die weermag se gebruik, en later is dit siviel gemaak vir, en nou gebruik ons almal dit. Dan die laaste een vir die history is 2010, onthou julle 2010, die mining disaster in Chile. Ek kan nie glo 2010 is al 15 jaar terug nie. Dit voel soos 'n paar jaar terug. Wat daai 33 miners in Chile vasgekeer was ondergrond, 69 dae ondergrond spandeer voordat hulle kon uitkry. En dit was amper elke kant op die nuus, hier in Amerika ook gewees. Amper elke kant op die nuus. Hoe ver trek die reddingspoging, is daar al mense siek? Daar was mense wat 'n bietjie siek geraak het, maar niemands dood nie. 33 van hulle uit die grond uitgehaal, 69 dae later. Imagine jy is getrap onder die grond vir 69 dae, en jy weet nie of jy kan uitkom nie. So, dit moet rof gewees het vir daai ouens, maar gelukkig hulle is uit, en hulle almal lewe vandag, en hulle is by hulle families, en so, kan nie sê almal lewe nie, mense kan oorlede wees vir iets anders tussen, in die laaste 15 jaar, maar hulle is almal lewendig uit myn uit. Wonderwerk, as jy het so kyk. Wel, dis dan ons nuus en ons history vir vandag, en dan sien ons mekaar weer môre.